Menlo wat hulle hande daar try inkry. Oh, skeidsregter sê nee. Vinnige tikskoppie van Marcel Tiakos, Marcel Tiakos wat sou oorgaan, is hy opgehou. Die man is nie oor die lyn nie. Waterkloof wat so hard werk om die eerste punt op die bord te kan sit. Die voorspelers wat nou druk en PD om oor daardie lyn te kom. Liam Skutte, Meyer Pretorius wat hom aan die 15 gee. Alexander Griesel wat die eerste punte vir Waterkloof sal opsit. Uitstekend gedoen. Waterkloof baie goed gedoen. Soos jy gesê het, ge-execute. Bal wat hy oor sal dryf. Liam Skutte wat die ekstra 2 sal bysit. 7-0 in die guns van Waterkloof. John Joubert wat die bal aangee vir Willie, Willie wat die bal aangee. Wyd na die regtervleuel aangee. Lucian Reed, Lucian Reed wat 'n goeie loopie maak. Hy's na die grond toe gebring. Eben Botma wat die bal uitgee. Daarso Willie, Willie wat die lang aangee gee. Janus ses flank wat 'n groot lyn hardloop. Liam Skutte wat nie die duikslag maak nie. Tian wat links sal gaan. Vriend sal breek. 3 vir Menlo Park in die linkerhoekie. Uitstekend. Die man het nie gaan lê nie. Die vuur is aangesteek. Dan Willie 3 is dan Willie. Willie Pieterse wat hom tussen hierdie stokke sit. Goeie skop af van Willie Pieterse af. Stian Tron wat ons gaan lyn staan gaan voer. Lyk soos agter middel waar die manne spring. Menlo Park wat die bal afslaan. 'n Skram in die guns van Menlo Park. Groot hier daar van die manne. Waterkloof wat weer die skram bietjie oorheers. Willie wat die bal op die voet sit. En Alexander Griesel wat die bal sal ontvang. Hy gaan wyd. Hy speel sy linkervleuel. Sy linkervleuel. Alexander Griesel bly sy binnekant. Dit's Waterkloof onder die pale. Alexander Griesel. Wonderlik gedoen. Uitstekende drie van die manne van Waterkloof. En hy sal die ekstra 2 bysit. Liam Skutte wonderlik gedoen hier so vir Waterkloof op die punt. Vinnige optel weer eens Almero Gerritsen. Die manne wat nie tyd het om te rus nie, maar om rugby te speel. Stian Tron wat huppel. Sy enkel seer. Liam Skutte vir Meyer Pretorius. Meyer Pretorius, gaan hy dit maak? Hy word teruggedryf. Waterkloof. Waterkloof wat nog een sal druk. Marcel Tiakos. Liam Skutte wil die bal middel deursit. Telling is nou 21-7 vir Waterkloof. Alexander Griesel net agter hom. Bal word uitgegee. Ben Stein wat kort hardloop. Meyer Pretorius wat omkom. Alexander Griesel, een man aan die buitekant. Man wat sal inbly. Wonderlik gedoen. Alexander Griesel wat die bal sal gee. Ben Stein wat trap. 5 slot. Balle word deur die hande. Stian Tron. Stian Tron. Hy wil die bal buite aan gee. Almero Gerritsen. 'n 3 op sy tuisveld. Wonderlik, wonderlik. Waterkloof. Mik middel van die stokke. Strikers daar. Gaan die vlaggies op. Dis 4 vir 4. John Hubert heel agter van Menlo Park. Bal word weer regs aangegee. Tian wat man aan bal kry. Willie, groot uitslag Ben wat die man neerbring. Groot ongelukkig. Kom ons kyk of Menlo daai rolmalbeweging aan die gang kan kry. Hulle doen goed sover. Waterkloof wat hulle bietjie stop. Ooh, daar gaan hulle. Hulle is op pad, hulle is op pad. Daar naby. Menlo Park wat skoor. Menlo Park wat nou hulle wiel aan die rol wil kry. Hulle moet daai telling bietjie nader maak. Fokus op wat ons nog heeltyd gedoen het en gaan kry nog so 'n paar tellings op die bord. Briljante skop van Willie, Willie wat die ekstra 2 punte bysit. Menlo Park wat bal sal hier wil uitkry. Giftige backline hierso van Menlo Park. Besluit om die bal voor te hou. Harde werk daar deur Waterkloof. Bal word uitge. Goeie duikslag daar deur Ben. Manne hou aan fight daar op die try line. Parkies wat skoor, Parkies wat hulle vaar nou terugkry. Parkies wat die skoor nader wil bring. Parkies het regtig opgedaag hierdie tweede helfte. En hierso sal Waterkloof wil afrond. Hulle is op 5 slot wat die bal inbring. Hulle is hulle dryfmaal beweging wil opsit. Kloof wat nou rol. Menlo Park wat nou gaan moet vas staan en hierdie dryfmaal beweging stop, maar is Waterkloof. Waterkloof wat se dryfmaal beweging baie goed vorentoe rol. Waterkloof wat nou 'n advantage het. Marcel Tiakos wat sy hardloopmense soek. Ongelukkig. Hulle sal terugkom. Ek wat 'n groot rol speel vir hierdie een kant veld, ander kant veld rugby is die twee tiene. Altyd met groot skopvoete, kry die bal oor en Waterkloof skoor! Liam Skutte wat die 2 punte wil byvoeg nou. Men ooh, finale hoeter wat blaas. Kom ons kyk of Menlo Park die laaste sê sal hê. Menlo met die stryd hier is om te kyk of hulle nog steeds oor die lyn kan kom. Die eindfluit het, of die eindbuzzer het geblaas. Dit lyk vir Menlo Park wat nie gaan ophou nie. En hulle het hulle 5 punte net langs die stokke. Mooi teruggekom daar deur Menlo Park. Hulle het net te laat besluit om te fire. Tyd wat ongelukkig nou verby is. Kom ons sê, kyk wat sê die referee. Tyd wat verby is en die uitvlekkie blaas. Waterkloof wat hierdie stryd wen 33-21. Briljante rugby hierso vanaand, dames en here. Ongelukkig vir Menlo Park dat hulle verloor.